Môre graad 8, welkom by les 4 van LO. Vandag gaan ons eerstens net die vorige les se huiswerk merk en dan gaan ons aan met die werk. So heel eerstens is dit les 3 se huiswerk memo. As jy onthou, was dit op bladsy 83 gewees, aktiwiteit 3. Hy lyk so in die handboek. Ek het vir gesê om net nommer 1 te doen. Okay, so kuns en kultuur, moes jy gewerk het by watter loopbaan tipes pas dit in, of loopbaan kategorie. Kuns en kultuur val onder kunstig, sosiaal en ondernemend. Ekonomies en bestuurswetenskappe pas by al die boonste loopbaan kategorieë. Lewensoriëntering het hulle nêrens genoem nie, maar lewensoriëntering leer jou so baie van die werklikheid en wat aangaan in die werklike lewe om jou, dat dit by al die beroepe moet inpas. Sonder LO gaan jy nie weet om groepwerk te doen nie. Ek weet julle doen dit in ander vakke ook, maar dit is regtig wat jy alles leer in die vak, wat jy kan toepas in jou lewe na skool ook. Dan natuurwetenskappe, dit pas onder realisties, sosiaal, ondernemend en konvensioneel. Sosiale wetenskappe pas onder realisties, sosiaal, ondernemend en dis dit. En dan tegnologie pas onder kunstig, sosiaal, ondernemend en konvensioneel. Ek sal weer hierdie stukkie afneem en ook saam met julle volgende huiswerk stuur, sodat as jy net weer daarna wil kyk, dan kan jy dit so merk. Of jy kan natuurlik net teruggaan op die video. Ok, dan wil ek aangaan met die volgende gedeelte van die werk. So, jy kan so lank blaai na bladsy 84 toe in jou boek, en dan kry ek gou jou video aan die gang. Goeienaand en baie welkom aan al ons kykers. Soos almal seker teen die tyd weet, is ons land se ekonomie in 'n benarde toestand. Miljoene mense is werkloos en armoede is ook aan die toeneem. Ons begin vanaand se program met 'n verslag van Lorenza Eckhart. Sy het na onlangse navorsing van Statistieke Suid-Afrika gaan kyk wat weer eens bewys hoe broekskeer dit vir groot dele van ons samelewing gaan. Kom ons kyk. Statistieke Suid-Afrika maak elke jaar die sogenaamde armoedelyn bekend. Dit bepaal wat die minimumbedrag geld is wat 'n persoon elke maand nodig het om te oorleef. Die bedrag is nou R561. Met die bedrag kan 'n Suid-Afrikaner net genoeg kilojoules inneem om aan die lewe te bly. Statistieke Suid-Afrika sê die doel van die armoedelyn is om ekstreme armoede te kan meet en word nie gedoen om iets soos die minimumloon te bereken nie. Die navorsing wys dat sowat 28% van huishoudings in die groot metros op minder as R2500 per maand oorleef. Die Buro vir Voedsel en Landbou sê 'n familie van 4 moet maandeliks minstens R2500 hê om kos op die tafel te kan sit. Die internasionale welsynsorganisasie Oxfam raam dat sowat 30 miljoen Suid-Afrikaners in armoede leef. In 2015 het byna 14 miljoen Suid-Afrikaners op minder as R440 per maand oorleef. Verlede week is daar ook bekend gemaak dat Suid-Afrika se amptelike werkloosheidskoers nou 29% is. Dit beteken dat die aantal mense wat in armoede leef in alle waarskynlikheid verder gaan toeneem. Siyabonga Africa is 'n nuwensgewende organisasie wat help met armoedeverligting aan die Oosrand. Die organisasie sê al hoe meer mense kom klop nou by hulle aan vir hulp. Siyabonga Africa se uitvoerende hoof, Sarah Jane Brink, sê die voorsiening aan mense se basiese behoeftes maak 'n baie groot deel van hulle werk uit. We have programs that are geared towards basic needs support, and there at this point in time that is huge. It's overwhelming the number of people that need basic things like food or soap and toothpaste, toiletries, clothing, bedding. Basic need support is huge at the moment. Volgens Brink is dit skrikwekkend om te dink hoe baie Suid-Afrikaners op die broodlyn lewe. The breadline itself is a scary number to look at. I think anybody trying to imagine living on between 350 and 780 rand a month, it's almost inconceivable. And that's the basic breadline. So if we understand that there's around 30 million people in our country
living in that situation, it really puts, shines a light on the problem and how big it is, and that there is serious need and we actually really have to do something about it. Brink sê daar was 'n duidelike afname in die hoeveelheid skenkings wat hulle gekry het, juis omdat sakeondernemings self sukkel. Dit plaas verder druk op organisasies op wie armes staat maak vir hulp. We come across social workers all the time who are overburdened, who are burnt out completely, who are just pulling out of their place of work because they can't deal with it. So that is a challenge. The support structures for people who are offering these services is very, very important. There's a lot of emphasis placed on making sure you do the job and you do the job well. And yes, we do strive for excellence, but sometimes the challenges are draining and they do put pressure on the teams that you work with. So we try and ensure at Siyabonga where possible that we offer those support structures to our teams so that the work that we do is seen more as a privilege, that we get to do this work. And it's what we tell each other all the time, we get to do this work. 'n Tipiese kosmandjie van 'n Suid-Afrikaner wat onder die armoedelyn lewe, bestaan net uit brood, mieliemeel, hoender en aardappels. Okay. Dit was nou dit wat ek wou gehad het julle moes sien. Want ek kom net gou weer terugsit op die PowerPoint. The system of apartheid. Ekskuus julle. Okay, dit was nou ons video. In die video sal jy sien dat hulle gepraat het oor armoede en mense wat lewe met min geld per maand, dat hulle op die broodlyn lewe en dat hulle gesê het 'n gesin van 4 mense moet ten minste 2000 en iets rand hê om te oorleef. So is daar baie gesinne tussen ons mense by die skool ook wat dit nie kan bekostig nie. En ek wil ons moet regtig aan daai mense begin dink en ophou selfsugtig wees. Ek sê nie julle is nie, asseblief my nie verkeerd verstaan nie. Ek dink net die mensdom self moet ophou selfsugtig wees en vinnig vinger wys en mense oordeel en bietjie gaan kyk wat gaan aan of die moeite doen om te vra. Okay, eenheid 2, die rol van werk met betrekking tot Suid-Afrika se sosiale en ekonomiese behoeftes. Soos jy sal sien op die skerm het ek vir gesê sleutelterme. Dit sê armoede, gesinsgeweld, medisyne voorraad. En dit is op bladsy 84. Ek gaan daar lees op bladsy 84 en 85, maar ek het ook prentjies voorberei om op die skerm vir julle te wys. So eerstens gaan ek lees terwyl ek die foon op die skerm hou en dan kan jy maar net in jou boek volg. Ek gaan begin by 1, behoeftes in die gemeenskap en land. Gemeenskappe stryd teen armoede en huishoudings met kinders aan die hoof. Daar was 'n ineenstorting van familieondersteuningsstelsels en meer weeskinders weens HIV en vigs en verwante siektes, gesinsgeweld en ouers wat stede toe trek om werk te soek en kinders by bejaarde grootouers los. So daar wil ek net eers stop en sê, die eerste prentjie wys vir jou, dit is 'n man met 'n leebeursie. En wie kan sien nie. Dit verteenwoordig die armoede. Dan sê die volgende gedeelte van die eerste sinnetjie met kinders aan die hoof. Dit beteken nie, soos daai prentjie wat sê siblings rivalry, all the siblings acting like a parent. Dit is nie altyd nie die kinders wat die ouer boetie of sussie wat dink hulle is jou ouer en praat met jou soos wat hulle wil of wat ook al nie. Dit is wanneer die ouers byvoorbeeld oorlede is of hulle word tronk toe gestuur of iets soos dit. En dan moet die oudste kind in die huis oorvat en as 'n ouer optree. Onder op die skerm sal jy sien het ek vir jou 'n stukkie uitgehaal wat ek op die internet gekry het, wat aansluit by daai kinders aan die hoof van die huis. Dit sê as ouer broers en susters in ouers se skoene moet staan. As ouers sterf, siek word of oorweldig word, kan ouer broers en susters die rol van die voog aanpas en vul. As 'n ouer gedeporteer word, in gevangenis geneem word of oorlede is, kan 'n ouer kind 'n rol speel om die gesin bymekaar te hou. Gedagtes oor matriekafskeid en sportwedstryde word binnekort vervang met bekommernis oor werk en rekeninge. Die surrogaatouer, soms net 'n tiener, moet huishoudelike logistiek bestuur en moeilike besluite neem vir broers en susters,
terwyl hulle hul eie hartseer en angs hanteer. Okay, so dit is nie altyd maklik nie. Baie van hierdie kinders moet hulle eie opofferings maak, kan nie meer gaan kuier saam met vriende nie, kan nie, soos hulle daar gesê het, matriekafskeid toe gaan as jy dalk nader aan matriek is, of sportbyeenkomste bywoon nie, want jy moet nou begin bekommerd wees oor werk, waar gaan jy geld kry, hoe gaan jy jou jonger boeties en sissies help, hoe gaan jy hulle voer, hoe gaan jy dit bekostig dat jy 'n plek het om te bly. Okay, verder sê dit, dat baie mense die kinders by bejaardes gaan los, soos jy op die onderste prentjie kan sien. En hulle sê ook, daar's meer weeskinders weens HIV en vigs en verwante siektes. So as jy kyk na HIV en vigs, is dit iets wat oor 'n lang tydperk gebeur, en dit kan wees dat 'n ouer dit al vir 'n lang tydperk gehad het, en nou is hulle te swak, of hulle is selfs oorlede, en kan nie meer na kinders kyk nie. Daarom sê dit ook dan die jonger kinders onderdruk om na hulle jonger boeties en sissies te kyk. As ook gesinsgeweld. Okay, daarby lei swak gesondheidsorgfasiliteite tot die sterfte van talle babas en kinders. Baie van hulle het nooit die nodige inentings ontvang nie, hospitale het nie genoeg personeel nie en dikwels ook nie 'n voldoende medisynevoorraad nie, wat veroorsaak dat pasiënte onnodig sterf. Nou wys ek vir jou, babietjies wat nie hulle inentings kry nie, en dit is dan dalk 'n pasiënt wat onnodig sterf. 'n tekort aan behoorlike behuising met swak of geen elektrisiteitstoevoer, skoon water of sanitasie nie, dwing gemeenskappe om in ongesonde omgewings te woon. Gevolglik wend baie mense hulle na misdaad in 'n poging om hul basiese behoeftes te bevredig. Baie kinders het steeds nie toegang tot gehalte opvoeding nie, omdat daar 'n tekort is aan geskikte skoolgeboue en gekwalifiseerde onderwysers. Baie kinders loop van die huis af weg om straatkinders te word, waar hulle hulself onderhou met bedelary en diefstal. Die volwassenes het ook nie toegang tot 'n opvoeding gehad nie en sukkel gevolglik om werk te vind. Sonder enige inkomste kan hulle nie in die ekonomiese behoeftes van hulle gesinne voorsien nie. Hierdie probleme moet opgelos word om in die ekonomiese behoeftes van gemeenskappe en die land te kan voorsien. Van die maniere waarop dit gedoen kan word, sluit in meer opleidingsprogramme om jong mense se vaardighede te vermeerder, beroepsgegronde opleiding, om meer tegniese vaardighede te voorsien en meer werk en geleenthede vir almal te skep. So daai prentjie met die gebruikte vensters is 'n voorstelling van skole wat nie betroubaar is waar die kinders kan gaan sit en werk nie. So dit is dan die tekort aan geskikte skoolgeboue en dan kry hulle nie opvoeding nie. Baie kinders dwaal dan af en hulle gaan beklei of hulle vorm deel van 'n gang, soos wat julle dit sal sê, en hulle besteel mense of hulle beroof jou om geld te kry om enigiets te gaan koop vir hulle self. Okay. Nommer 2 op bladsy 85 sê hoe werk die sosiale en ekonomiese behoeftes van Suid-Afrika kan bevredig. Wanneer jy 'n werk het, het jy sekuriteit en die geld om die dinge te koop wat jy nodig het. Huishoudings wat 'n toereikende inkomste ontvang, kan dus self onderhou. Dit kan 'n uitkring effek op die land en die algemene ekonomie. Dit het 'n uitkring effek op die land en die ekonomie. Werk bied huishoudings die inkomste wat hulle benodig om kos en klere te koop, asook 'n skuilings om in te woon. Huishoudings wat 'n toereikende inkomste ontvang, is in staat om vir hulle eie behuising te betaal, asook vir die nodige opvoeding vir gesinslede. Sulke huishoudings is ook in staat om vir sosiale dienste te betaal, soos gesondheidsorg en kindersorg. Dit is makliker vir kinders wat 'n beter opvoeding ontvang het om 'n werk te kry en geld te verdien. Gevolglik kan hulle in die toekoms beter vir hul gesin sorg. Hulle sal ook belasting aan die regering betaal, wat die regering in staat stel om beter sosiale dienste soos klinieke, skole en basiese dienste soos water, elektrisiteit en sanitasie te lewer. Ongelukkig is die teenoorgestelde ook waar. Indien daar geen inkomste is nie, is min of geen van die bogenoemde vir die gesin of die regering beskikbaar nie. So daar het ek vir jou prentjies opgesit wat sê, no work, no money.
'n prentjie van 'n geldjie, R100 noot. En die onderste prentjie sê to-do list, make more money. So, hoekom praat ons nou skielik van werk, die rol van werk en hoe dit die sosiale en ekonomiese behoeftes van Suid-Afrika beïnvloed? In die vorige paar lesse het ons gepraat van vakkeuses en loopbane. Nou, om verder uit dit uit te strek, gaan ons nou en sê, jy moet 'n werk hê, so dit is moontlik dat jy gaan sukkel met jou vakkeuses, wat jou gaan laat sukkel om 'n beroep te kies, en wat jou dan gaan laat sukkel in die werklikheid, om 'n werk te kry, om geld te kry, om vir jou kos, klere en huis te koop. Dit is dus belangrik dat ons vir hulle sê, hoe werk die sosiale en ekonomiese behoeftes van Suid-Afrika kan bevredig. Jy moet werk, jy moet geld kry, hoe anders gaan jy kos en klere kry, jy kan tog nie vir altyd by jou ouers of jou voogte bly nie. Dis nie enigiemand se ideaal nie. Ok, dan gaan ek aan om te sê, daar's kos in huis, so as jy werk, kan jy dit vir jouself koop. As jy nie werk nie, waar gaan jy geld kry vir sulke goedjies? Party mense kry baie meer geld as ander en kan dit bekostig om byvoorbeeld so 'n huis en so 'n bord kos elke aand te hê. Ander mense het nie daai voorreg van so baie geld nie en bly in 'n normale huis en eet dalk 'n pakkie 2-minute noodles of so. Ek sê nie as jy 2-minute noodles eet dat jy arm is nie, asseblief mense, moenie snaaks dink nie, dis net voorbeelde wat ek gee. Ok, volgende enetjie sê vir jou, huiswerk vir les 4, sover is dit jou sleutelterme op bladsy 84, daar die sleutelterme weer eens net armoede, gesinsgeweld en medisyne voorraad, en dan aktiwiteit 4, sosiale en ekonomiese behoeftes van gesinne op bladsy 85. Jy moet die 2 gevalle studies lees in die aktiwiteit en dan die vrae 1 tot 11b beantwoord. In jou handboek lyk hy so, aktiwiteit 4, daar is jou eerste scenario en dan die 5 vrae gaan oor daai scenario. Dan lees jy die volgende enetjie en dan het jy verder 6 tot 11b se vrae en dis op bladsy 85 in die handboek. Ok, dit is jou huiswerk sover. Ekskuus, verkeerde knoppie. Dan is dit. So, ek wil net hê jy moet so lank begin dink aan jou lewe vorentoe. Jou vakkeuses op skool is nie maar net om 'n vorm in te vul nie. Dit is om te dink wat jy wil wees, wie jy wil wees, waar jy wil wees. En dit het alles 'n invloed op die land waar jy bly. Soos hulle vir jou al gesê het, as jy kan begin belasting betaal, dan kan die regering ook betaal vir basiese dienste, soos water, elektrisiteit en sanitasie. Ek weet ons almal haat load shedding en jy vra hoekom moet jy betaal as jou krag afgesit word? Maar dis een van daai dinge. Ongelukkig gaan daar 'n gedeelte van jou geldjie moet gevat word vir die staat om alles beter te maak. Al voel dit vir jou, hulle maak niks vir jou beter nie. Dit is vir ander mense ook. So LO leer jou ook om aan ander mense te dink, nie net jouself nie, en hoe jou werk en jou vakkeuses en jou beroeps- of loopbaankategorieë ander mense se lewens kan beïnvloed. Ok, so dit is dit vir hierdie les. Doen asseblief daai sleutelterme en aktiwiteit 4. Dink oor wat ons nou gesê het, hoe jou werk, jou keuses ander mense kan beïnvloed, maar hoe dit jou ook kan beïnvloed. Ok, dank julle.